Doffie die dokter. Doffie se hartjie was baie seer. Hy wou so graag eendag as hy groot is 'n dokter word om al die mense met die koronavirus gesond te maak. Maar hy was baie kort. Hy was die kortste maatjie in sy klas en almal het vir hom gesê dat hy te kort is om 'n dokter te word. Doffie het nie baie maatjies gehad nie en het baie alleen gespeel. Ek is seker as ek eendag 'n dokter is, gaan almal my maatjie wil wees. Ek gee nie om wat almal sê nie. As ek hard werk, kan ek enigiets doen. Susan was die langste maatjie in die klas en het altyd vir Doffie gespot oor hy so kort is. Ek gaan eendag 'n dokter wees en dan gaan jy spyt as jy was so lelik met my, sê Doffie. Ha, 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 jy 'n dokter wees? Doffie het nie laat enigiets hom onderkry nie. Hy het hard gewerk en sy beste gegee in alles wat hy gedoen het. Doffie se drome het toe waar geword. Hy het geleer hoe om 'n dokter te word en hy het die beste dokter wat nog ooit bestaan het geword en baie mense gesond gemaak van die koronavirus. Doffie het ons geleer dat maak nie saak wat ander mense van jou sê nie, dat mens nooit moet opgee op jou drome nie. As jy hard werk en in jouself glo, kan jy enigiets doen. Is jy reg vir 'n paar vragies? Doffie was baie kort. Susan was baie lank. Kort. Korter. Kortste. Lank. Langer. Langste. Hulle staan van kort na lank. Hulle staan van lank na kort. Watter dokter is die langste? 1, 2 of 3? Nommer 3. Watter ambulans het die kortste pad om te ry? Nommer 1, 2 of 3? Nommer 1. Watter kiem is die kortste? Nommer 1, nommer 2, nommer 3? Nommer 2.